Gaat gisteren ons iPad terug en sê. Can I have my iPad, please? Somebody decided that they want to dispossess me of my iPad. So I want that. Can I have my iPad, please? I had my iPad. I had it in my hand. It's gone. Hallo. Luister. Gee my mense iPad terug. Nee, nee. Kykie. Mense, dis koud hier buitekant, dis winter, dis vrek koud. Hulle praat van sneeu die naweek. Ek kan nie die winter verdra nie. Ek kan mos nie, ek maak my winterbaardjie, kom mooi in. Nee, ek kan glad nie die winter verdra nie. Maar kyk, Christa, toe ek dan kyk ek so goed op video's en goed, man. Maar op Facebook en so. En wat even, en kom op 'n video af van 'n persoon, 'n mansmens, wat dan nou die karakter vertolk van 'n vrouwmens, so 'n vrouwmens karakter. Maar dis iets niets hier is, dis iets wat nou al mos vir jare hier in Suid-Afrika bestaan, nie? As ons dink aan bijvoorbeeld soos 'n bekende een is Tannie Evita Bezuidenhout, wat die Pieter Dirk Uys, hy speel Tannie Evita Bezuidenhout. Ons het mense soos bijvoorbeeld Mark Lottering het iets soos 3 karakters wat ek van weet. Maak het vir Antimil, maak het vir wat is die ander maak het vir Colleen die Casher. Er is nog een wat ek weet, hy het nog so'n ander karakter, maar ek kan nie nou op haar naam kom nie, so'n vrouwens karakter. Dis wat ek kan weet. Dan is in die lockdown periode, wat ek kan weet, dat ek ook gediscover het, terwyl ons nou allemaal gelockdown was, en so moes video's kyk het, en toe, daar ook 'n paar karaktertjies opgekom, ek weet hoe lang al bestaan het, en hulle begin het in die lockdown nie, maar goed, mense soos bijvoorbeeld, Selwyn Joubert, meer bekend vir die page Is It Janie Is Your Body. Selwyn het 'n karakter, Sister Maki, of Sister Maki, of iets soos dit. Ek weet van die akteur Dean Smith. Dean Smith doen mos vir Antibetty, nee? Ek dink is Antibetty wat hy doen. Dan is daar iemand wat ek ook al gesien het, wat Wasif Pikan, wat moes vir Francina Willemsen. Ja, so, dat is baie sulke karakters. Cookie Mema. Nee, so, Cookie Mema is actually 'n vrou, Cookie Mema. Sorry, anti-Cookie. Cookie ons is baie lief anti-Cookie Mema. Ek maak net 'n joke, is net 'n grapie anti-Cookie, moet nie kwaad raak nie. Ja, anti-Cookie Mema sy is nie 'n mansmens wat 'n vrou karakter speel nie. Anti-Cookie Mema is real. So, ja, wat ek dink by aan dit is, die ene wat ek mis, miskien het ek dit nog gesien nie, maar wat ek nog nie gesien het, of wat ek nou weet, ek dink daar was een wat ek 'n snippet so hier vandag gesien, maar so tussen die ander goed, is van vroumense wat mansmens karakters speel. So ek het nog nie 'n vrouwmens gesien wat videoclips maak as 'n mansmensie. Soos byvoorbeeld is ek soek 'n vrouwmens wat 'n mansmens karakters kan speel, soos byvoorbeeld kom ons sê Frikkie Freckles, né? Ek is Frikkie. Ja, Frikkie Freckles. Ek boer hier saam met my pa op die plaas, Frikkie. Maar ek moet nog gaan, ek kan nie baie hier op die video kies nie, ek moet nog gaan, ons moet beeste my elke dag hoor.
tot ziens. Of Philemon, né? Yes, I'm Philemon. Yes. Ek is werk, kom je bij die plaats hier bij Frikkie. Ja, het is bij je goede man daar. Dat kijk mooi naar me. Ja, ik krijg elke aan om die veel kan ik er meer per de is te vatten. Ja. Of een karakter zoals Abi. Abi is, jij, alweer, maar ze kunnen. Kijk hier, ik werk ook hier op die plaats samen. Samen met Philemon. Ja, ik werk ook hier, maar ik werk niet aan die kant niet. Ik werk ook met die andere kant van Philemon's plaats. Wat kijk je? Ja, maar dan zo hier. Ik is zo Abi. Ja, maar sekarang moest maar hier met de gedachte bestaan. En het moest nog niet een opportunity zien. Wat kijk je hoor? Zeg voor mij, ik zit hier met een stukje tablet. 50 rand hebben die iPad. Gemiddeld 50 rand nou op die plek. Zo te veel ik. Gewoon brada. 50 rand maar iPad. Abi, gaat gisteren onze iPad terug en zie. Luister mensen. Ja, als jullie weet van vrouwmensen wat karakters het, wat mansmensen is, nee. Zet jullie onder in die linken. Dat is een beetje gaan kijken. Want ik heb nog geen erg gezoekje, maar ik weet niet met zijn karakters. Je hebt nog niks op mijn timeline opgepopt in een plek. En als dat niet erg is, en deze vrouwmens wat video's maakt, dan wees meisje. Kom nou. Maak af jezelf een Abi. Of een Philemon. Of een Frikkie Frikkels. En post het die onder, laat ons kunnen zien. Hoe kom je uit? Mensen, peace, geniet jullie naweek. Doen alle awesome goed. Blijf warm, blijf safe. Mensen die derde wave, alles willen gezegd, dan gaat uitstikken. Wat hij is nou hier. Blijf safe, social distance. Draag maar die maskertjes. Was maar die handjes, sanitize. Ik weet die mensen praat kloom goed van conspiracy theories en eigenlijk zo goed. Het maakt je zaakje. Zie net wat jullie wil. Is maar safe. Blijf warm. En ja, doen alle lekker goed. Follow, subscribe, like, share. Zoveel als je het kan. Peace out mensen. Thank you.